Ons leef dalk nou in 'n digitale era, maar die biblioteek en inligtingsvereniging glo boekekennis kan nie sommer vervang word nie. SA Bibliotheekweek is in 2001 ingestel en word sedertdien jaarliks gevier. Vorige temas het gefokus op hoe lees kan bemagtig en lewens verander. Vanjaar se tema is Libraries for Lifelong Learning en organiseerders hoop dat dit ook volwassenes sal aanmoedig om weer leergierig te wees. Die biblioteek het 'n groot verskeidenheid boeke. Geen mens kan al hierdie boeke bekostig in sy eie persoonlike versameling nie. En dan die biblioteek speel 'n belangrike rol in terme van die internet om kinders te leer hoe om dit korrek te gebruik, volwassenes te leer hoe om dit korrek te gebruik. Sy moedig mense aan om uit te vind waar hulle plaaslike biblioteek is en dit te gaan besoek, veral ouers met jong kinders. Ongelukkig is skoolbiblioteke in die afneem, maar die openbare biblioteek of gemeenskapsbiblioteek vervang die rol wat die skoolbiblioteek gespeel het in die verlede. En ek dink, dit is 'n plek waar ouers en kinders saam kan sit en lees en leer. En jy ontmoet ander mense, jy kan speletjies speel, jy kan rekenaarkursusse doen. Die vereniging wys daarop dat belastingbetalers plaaslike biblioteke befonds en dat die publiek dus die talle dienste wat dit bied moet gebruik. Daniela van Heerden, Enies, Pretoria.